Dis soos 'n kaartjie vir die hele hoofdoperasie. Baie van dit lyk soos 'n baie moeilike stasie om te beplan. Die hoofpunt is om die vragverkeer te beplan en te monitor. Die operasioneel performanse indikators wys ons hoe goed hulle alles doen. 314 T's, die eenhede wat vrag inmeet, 4.2 uur gemiddelde stilstandtyd en 48.500 per uur wat hulle betaal as dit lank duur. En 91.4% van die area is vol, wat beteken hulle moet baie vinnig werk. Die dispatch optimization function is soos 'n formule om te besluit hoe om die vrag te verskaf. Dis alles oor die hoeveelheid vrag, die tyd wat hulle daar stil staan en die risiko wat hulle neem. En dan is daar die besonderhede per area, sone A, sone B, sone C en sone D. Hulle sê wat die vrag is, hoeveel daar is en wat die risiko is. Sone A is baie kritiek met 'n risiko van 'n critical. En die critical clearance directive is baie belangrik. As sone A te vol is, dan moet hulle ekstra skepe bring, maar dit is 'n baie duur plan. Die Integrated Action Logistics Tasksie is wat hulle moet doen om alles reg te kry, soos die probleem met die dok en die res van die proses. Dis 'n baie georganiseerde maniere om alles te beplan, maar dit lyk ook soos 'n baie moeilike stasie om alles in die haf te beplan.